Louis Smit nou hier. Nou die man is nou senter hier by die eerste span by Randfontein. Nou my jaar het die senters nou redelik kort gekom, maar nou kom julle in lang lengtes. Ja oom, nee, dit is kyk, ek dink ja, Jacquin speel nou binne senter vandag en op die bank het ons ook 'n nuwe senter, Snes. Hy is ook 'n groot senter, so ja, ek dink die senters word net groter, ja. Julle word groter. Ja, Watter word skool was jy gewees? Jan Viljoen. Jan Viljoen, wonderlik. Ja. En is nou lekker hier sodat jy nou, jy hoef nou nie te worry waar sit jy nie. Jy klaar jou naam en Ja, hulle wys ou hoef nie baie te dink as jy hier inkom nie. Alles word vir jou gedoen, so is lekker. Sê vir my gou, hierdie change room is amazing. Ja, nee, die kleedkamer, ek dink dit is ja, dis die mooiste kleedkamer waarin ek al was. Ja. Hier word baie moeite vir ons gedoen. Maak 'n ou trots. Dit maak 'n ou baie trots en dit maak 'n ou lus om jou beste te gee. Kan ons jou trui gou so vinnig sien dat ons wys dit daar so vir die kamera. Kyk hier so, is dit 13. Beautiful. En dan omdraai. Nog altyd die groen in hom. Ja. Kyk hoe mooi is daai. Beautiful. Louis, sterkte met julle game vanmiddag en vat groot. Dis reg, baie Dis dit, dankie. Johan Cronje, die man is baie goed betrokke hierso by Randfontein. Johan, wow, well done. Dankie. Ja, is goed gedoen. Baie werk wat hier ingesit word. Ek dink ou kom hier aan en jy sien al die mooi, maar hulle vergeet die harde werk wat julle man insit. Ja, nee, definitief. Ek dink nie al die mense sien wat in die agtergrond gebeur nie. Jy weet, die dag op, jy sien die veld's mooi, die goed's geverf, goed's netjies gedoen, stickers is geplak, man is mooi aangetrek. Lekker boetjies, lekker, lekker. Op die bal. Fuck, wag, dood. Ek wil net vinnig vir die wat nie weet nie, ek is Johan Cronje, ek is voorsitter van Randfontein Rugby Club vir die laaste 7, 6 jaar van 2018 af. Reinhard is onlangs ondervoorsitter. Corneille, deel van ons komitee, laas jaar saam met my voorsitter gewees vir 7 jaar. Willem van Loggenberg, hoofafrigter, Henny, hoofafrigter, Jannie, president van die klub. Kom, joh. What a day, hè, pragtig. Ja, wonderlike dag. Koekies, ja, nee, is 'n eer om met julle te kan praat. Is die derde jaar wat ons nou wat ek hierdie reunie reël. En dit gaan net van krag tot krag en net elke jaar net beter en meer manne. Ons gaan volgende jaar nog groter gaan Fantasties. en Ek sien uit om die pad saam met julle te loop en Ja, baie dankie. Wel, baie geluk. Dit is beautiful wat julle hier doen. Dankie. Kyk, Piet, jy is sy- wonderlik en dankie vir wat jy doen. Nee, is reg. Baie dankie, Dankie. dankie.